Goeiedag, dis my groot eer en voorreg om jou te kan groet in die naam van Jesus. Vandag deel ek graag hierdie stukkie woord met die tema reiniging van sonde. Levitikus 14 vers 7. Hy moet die water met die bloed in 7 maal sprinkel oor die persoon wat gereinig moet word van sy siekte en hom dan rein verklaar. Daarna moet hy die lewende voël in die veld loslaat. Reiniging soos voorgeskryf in Levitikus het twee toepassings gehad. Hierdie twee toepassings word gesimboliseer deur twee voëls. Die eerste voël, wat simbolies die dood van Jesus aan die kruis voorstel, is doodgemaak en sy bloed was van toepassing op die lewe van die persoon wat gereinig is. Net soos dit nooit nodig sal wees om Jesus se dood aan die kruis te herhaal nie, so is die tweede voël nie doodgemaak nie, maar vrygelaat. Die bloed van Jesus het jou nie net gereinig van sonde nie, maar jou vrygemaak van die krag van sonde. Hoe wonderlik is die redding van Jesus Christus, God se volmaakte offer vir jou voorsien. Vader, baie, baie dankie dat ons weet, ons is vry, ons word gereinig en daardeur het U aan die kruis reeds gesterf. Ons sê dankie daarvoor en ons bid dit in U naam alleen. Amen.